Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel deel 64? Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van die Afrikaans Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Is er eens bekend met die Bybelpakkette en boekpakkette, sou jy belangstel, kan die pastoor, jy kan my vrou kontak, 0722-367-124, net per WhatsApp. Of jy gaan na my webtuiste, https://jafashua.co.za. Baie welkom by ons wekelikse aktuele tiener reeks. Wat sê die Bybel? Joch, dis interessant. Gisteroggend se gedeelte met die woord was vir my so intens geweest. En soos ons in die volgende paar weke met die woord gaan stap, gaan dit vir ons net eenvoudig oopmaak en oopmaak. Jesaja 54 vers 13 en 14. Jesaja 54 vers 13 en 14. Daar sê die profeet Jesaja, hy sê, al jou kinders, hy praat met Israel, hy sê, al jou kinders sal deur Jaffa geleer wees. Nou weet jy wat, die Vader in die hemel kan niemand leer nie. Prof, wat sê jy nou? Vader kan niemand leer nie. Maar daar sê die Bybel, en die al jou kinders sal deur Jaffa geleer wees. Die Vader kan niemand leer nie. Hoekom? Want hy praat nie met 'n hoorbare stem elke dag en hy sê, maak so, maak so, maak so, maak so. Verstaan nie wat ek sê so dat ek en jy nie. Hoe werk Vader met die mensdom? Hy gebruik ander mense. Hy gebruik die Bybel, die woord. Daar is ook belangrik dat ons die regte Bybel moet lees. Daarom praat ek al die tyd van die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rotterdam version wat verbann is in die wêreld. Julle moet dit kry, dis 'n verbande Bybel. Ek het 'n sekere hoeveelheid voorraad, as dit klaar is, is dit klaar. Ek gaan dit die week kan inbring nie. So, hy sê, en al jou kinders sal deur Jaffa, is God, geleer word. Hoe? Deur middel van Bybelstudie. Deur middel van die woord. Deur middel van toewyding in die woord en as gevolg van mammies en pappies wat met die kinders, die tieners en die jongmense praat. En natuurlik belangrik, ouma en oupa. Die pastoor, die predikant, die priester, die ander wat almal 'n insig het in daai kind se lewe. En al jou, as hy sê al jou kinders sal, hy praat van Israel. Hoekom? Want hulle was in die wette van Moses geleer. 613 wette. Ek dink dit is eergister wat ek gesê het. 3 keer 'n dag het die maas met die kinders gesit en vir hulle gesê, hoor Israel, Jaffa jou Elohim is een. Jy moet hom lief hê met jou hele hart, jou siel, jou verstand en jou naaste soos jouself. Dis die belangrikste. Hulle het vir hulle geleer. Jou naaste lief hê met jou hele hart, jou siel, jou verstand. En Jaffa bo almal. Dis wat hy sê. Nou sê hy, en al jou kinders sal deur Jaffa geleer of onderrig word. En die vrede van jou kinders sal groot wees. Hoekom? Omdat julle die woord gebruik het as 'n fondasie in julle kinders se geestelike lewe en se materialistiese lewe om 'n fondasie te bou van dit verwag die Bybel van ons. Dit verwag Vader van ons. Dit verwag die Seun van ons. Dis hoe dit is. Dis die woord. Weet jy wat, 'n Bybel is maar net 'n boek. As hy daar in die kas lê of in die boekrak is, hy is maar net 'n boek. Hy is geen ander boek as enige ander boek nie. As hy daar in die boekrak staan nie. Maar wanneer ek daai boek vat en ek hom oopmaak en daai geskrewe letter word benat met die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, dan word daai boek die woord van Jaffa, asof hy uit die hemel uit spreek in my in. Asof hy uit die hemel uit spreek in jou in. Selfs in die tiener. Daarom julle as tieners het nodig om tyd te spandeer met die woord. En daarom gee ek elke week
Wel nie elke week nie, elke môre. En elke week. Vir jou 'n WhatsApp nommer. By pastorie kan my vrou. As daar 'n vraag is wat jy wil weet, skakel ons en vra ons. Ons het 'n paar jong mense wat nou al 'n paar keer geskakel het en vrae gevra oor die foon. En ons wil hulle die antwoorde gee, maar hulle klein groepies het wat hulle weer bedien. Is dit nie fantasties nie? Ons weet van 'n paar klein groepies by verskillende skole waar jong mense besig is. En vriendekringe waar hulle WhatsApp na mekaar toe, Facebook, die goed. En dis wat belangrik is. Dit gaan nie oor dogmatieke goed nie. Dit gaan oor die basiese beginsels van wat sê die woord. Daarom is die tema van die reeks, Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel? Ons kan na honderde mense, professors en teoloë en dokters, se insaal luister. Maar wat sê die Bybel? Wat is dit wat hulle sê, Bybels? Want my kriteria is en bly altyd die woord van Jahwe, die Bybel. Hy sê daar in vers 13, en die alle kinders sal deur Jahwe geleer wees, en die vrede van jou kinders sal groot wees. Kyk nou na die navolginge en die kinders, die nageslagte, wie in die vrese van Jahwe of God opgevoed was. Gaan kyk na die kinders. Ek wil amper sê wat in 'n Christelike huis of 'n Jahwistiese huis groot gemaak is. Hulle is anderster. Ek wil nie sê dis 'n garantie dat jy nie kan probleme kry nie. Maar weet jy wat, jy kla antwoorde vir 95% van jou normale probleme. Want jy kan altyd die kind of die tiener terugbring na die woord toe, of die jongmens terugbring en sê, dit sê die woord. Glo jy die woord? Ja. Het jy Jahwe lief? Ja. Dis wat die woord sê. As dit is wat die woord sê, dis wat ons dan moet doen. Vers 14, deur geregtigheid sal jy as jy ouer bevestig word. Wees ver van verdrukking, want jy hoef nie bevrees te wees nie. As ouer, as jy jou kind groot maak in die vrese en die standaard en die moraliteit van die woord van God of van Jahwe, het jy nie nodig om bevrees te wees nie. Hoekom nie? Want jy het iets om op terug te val. Die mense wat nie 'n geloof het, wat gebaseer is op ewige lewe nie, het niks om op terug te val. Waarop het hulle om op terug te val? Jy kan nie op afgoderry terugval nie. Jy kan op boeddhistiese beelde terugval nie. Jy kan nie. Jahwe, Jesus Christus sê, ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe. Hy sê, wie deur my nie kom, is 'n skelm en 'n dief. Soos 'n ou wat oor 'n muur klim en die skape gaan vermink. Die herder stap by die deur in. Hy is die begin en die einde, die eerste en die laaste. Die ek is wat ek is. Jy het nie nodig om te soek vir iets anders te nie. Jy het 'n vol pakket in Jesus Christus of Jahwe. Hy is die begin en die einde. Hy is die roos van Sharon, hy is die ek is wat ek is. Hy is die môre ster, die blinke môre ster. Halleluja. Luister wat sê hy. Deur geregtigheid sal jy as ouer bevestig word. Wees ver van verdrukking, want jy hoef nie bevrees te wees nie. As jou kinders se fondasie in die woord gegrond is, wanneer hulle die aand wil uitgaan of so, hoef jy nie te vrees nie. Want jy weet, hulle fondasie is in Jahwe, Jesus Christus. En ver van verdrukking, wat sy sal nie by jou kom nie. Hierdie is 'n skriftuurlike belofte. En daarom is dit uiters noodsaaklik dat daar 'n verhouding tussen 'n ma en 'n dogter moet wees. Ja, baie keer 'n verhouding tussen 'n pa en 'n dogter. En 'n seun teenoor die vader en seun teenoor die moeder, al twee kante toe onthou, die driehoeke, alle kante toe. Dan moet 'n
basiese vrymoedigheid wees. Dat jou kind weet, hy kan oor enigiets met jou kan praat. Julle jong mense, moet 'n verhouding skep met jou ouers ook, waar hulle met jou kan praat, en jy met hulle kan praat. En dan praat ek oor enige ding. Het help jy ons sit limite, of so die Engelsman sê, boundaries of grense, op sekere goed nie. Ons moet oor seks kan praat, ons moet oor pornografie kan praat, ons moet oor satanisme kan praat, ons moet oor verskillende godsdienste kan praat, ons moet kan praat oor dit wat in 'n huwelik plaasvind. Dis die goed wat tieners oor die vrymoedigheid kan hê om oor te praat. Maar jy kan nie met eers wag tot hulle tieners is en dan 'n platform wil skep om vrymoedigheid te skep nie. En al die tyd het jy hom as kind geonderdruk nie. Daai platform moet al geskep word as kind. Wanneer die mamie vir die dogtertjie sê, hoor jy moet vir mamie sê as een van die ooms met jou gevat het en bietjie gepeter het en kom sê vir mamie. Die ma's doen dit, jy moet dit doen. Jy moet, want ons lewe in 'n siek tyd. Selfs die seentjies vandag is 'n gevaar. Papie sê, jy moet vir mamie kom sê, as daai oomie of die meneer of die juffrou by die skool of wie ook al met jou bietjie peter en bietjie lol en daai is privaat. Jy praat met die kind op daai vlak. Verstaan jy waarvan ek praat? So van 'n kind vlak af, jy begin al daar om 'n oop kanaal van kommunikasie met jou kind te hê en jou kind met jou te kan hê. Die kind moenie vrees om met jou oor die tipe goed te kom praat nie. En selfs enigiets anderster. Alles gaan oor respek. Respek kweek respek. Jy kan jou kind doodslaan en doodvloek en doodskree en verwag jou kind moet vir jou respek hê nie. Jy kan nie met 'n brandewyn glas staan en vir jou kind wil vertel hoe goed is liewe Jesus nie. Dit kan nie so werk nie. Kom aan. Kom aan. Kolossense 3 vers 21. Skus tog, Kolossense 3 vers 20. Hy sê kinders, julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees. Die woord sê so. Dis nie prof wat sê nie. Die Bybel sê, Jaffa sê, kinders, julle moet aan julle ouers in alles gehoorsaam wees. Hoe moeilik dit ook al is partykeer. 'N balhorige kind skep situasies wat op die einde uitloop uit in verskriklike rowwe gesprekke. En dis waar daar gevloek word en geskree word en geswets word en weggejaag word en die gees, die roeg trek in. Hy jaag nie weg nie. Die Vader bring in deur die bloed van Yeshua, Jesus Christus. Hy wil ons inbring. Hy wil jou nie wegstoot nie. En soos wat ons aan die woord gehoorsaam moet wees, om die woord te kry om te werk en te funksioneer in my en jou lewe, is om aan die woord gehoorsaam te wees. Dit beteken om te doen wat die woord van ons wil. En wat is die maklikste? Is om in die woord te lewe. Om in totaliteit in die woord te lewe. Nougeset te wandel. Dis die maklikste van die woord. Nou sê die Bybel hierso vir ons. Kolossense 3 vers 20. Kinders, julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees. En dit beteken nie jy mag nie 'n vraag vra nie. Jy moet net ja en ja en ja. Jy is nie 'n papit nie. Want ek het al voorheen gesê, dis julle jong mense se reg om ook 'n vraag te vra. En die ouers moet voorbereid wees daarop en die oumas en die oupas dat die kinders kan vra.
Want as die pa en die ma en die ouma en die oupa nie die vraag vir die kind kan antwoord nie, gaan hulle dit by die verkeerde plek soek. En dis heel waarskynlik by hulle propelle of by die ander in die klasse wat nie in die woord gebaseer is nie, maar van hulle is dalk satanniste of spiritualiste, hoe sal jy weet? So nou kry jy jou kind 'n antwoord uit 'n ander oord uit waar jy eintlik in die posisie moes gewees het om jou kind te kon bedien het met die woord van Jahwe. So dit sê vir my iets anderster. Dit sê dat die ouers gaan eers nou begin kyk na hulle self. Die oumas en die oupas gaan moet kyk, maar waar staan ek in die woord? Hoe skerp is ek in die woord? Baie keer kry van hierdie paas en maas en oupas en oupas, oumas en oupas, wat nie eens hulle self kan help met die woord nie. Wat nog 'n klein kind, of 'n kind, 'n jong kind, 'n jong mens, 'n tiener. Wag ek gou die pastoor bel, gou hoor wat sê die pastoor. Gou prof bel, ons hoor wat sê prof. Nee, he. Ons moet in die plek kom waar ons in die woord geskool. En as julle as ouers en oumas en oupas vanaand 'n ding hoor of vanoggend, ekskuus tog, 'n ding hoor dat jy jouself nie eers bevoeg is omdat jy jouself nie bevoeg gemaak het in die woord nie. Is daar nie 'n beter tyd as nou om te begin nie? Begin met die Bybelstudies. Begin met die tienerreeks van vooraf. Gaan op die webtuiste. Gaan op die YouTube. Gaan kyk na die reekse wat daar is. Gaan kyk op die webtuiste al die inligting wat daar lê. Ek sluit af met die skrif Kolossense 3 vers 20. Kinders, julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees. Daar's 'n kondisie. Want dit is Jahwe julle Elohim, dis die Here God welbehaaglik. So wat beteken welbehaaglik? Jy maak hom tevrede voel. As die tieners en die kinders en die jong mense hulle ouers gehoorsaam is, dan sal hulle outomaties die Vader in die hemel gehoorsaam wees. En die Bybel sê, dit maak hom welbehaaglik. Dit stel hom tevrede, dit laat hom goed voel. Kom ons beoefen dit, is gehoorsaamheid. En die woord sê, gehoorsaamheid is beter as offerandes. En offerandes beteken ook geld en finansies en tiendes en al die goed. Baie mense koop hulle gedagtes met geld. They smooth their minds with money. Dit werk nie so nie. Kom ons wees aan Jahwe, ons Elohim, welbehaaglik. Tot môre toe. Ekskuus tog. Ja, tot môre toe. Maranatha, Jahwe Shua, kom weer. Halleluja.